Company is net so sterk soos sy swakste employee. So ek werk met lowest level tot op direkteur eienaarsvlak. Ek leer die mense die stappe wat hulle moet volg en die tools wat hulle nodig het om daai dryf in hulle persoonlike lewe weer terug te kan kry, sodat dit hulle beïnvloed en later inspireer om meer produktief by die werk te word. Ek is nie 'n motivational speaker nie. Glo nie daarin nie, want motivering hou nie, dit hou miskien 'n dag. Wat hou, is struktuur, dissipline en jou doelwitte wat jy vir jouself stel. Maar hoe kry jy jou mense en dalk jouself? Baie eienaars kom stuck op 'n plek waar hulle naderhand nie meer weet hoe om geleenthede te implementeer nie. Hulle begin self 'n glass ceiling bereik wat hulle nie weet wat hulle moet verander om meer te kan doen of meer te kan kry eers nie.